jy net jy, soos die Here jou gemaak het. Wees jy net jy, ja jy mag selfs jou eie smaak hê. Wees jy net jy, want daar's net een van jou, jy's gemaak op 'n blauwdruk, als is haar fyn beplan. Die ou in jou is nogal ouder, so kom wees jy net jy. Goeiedag geliefde. Ons wil leer uit die woord uit en by Christus hoe om onsself self reg te definieer. Om die definisies van ons, van jou as mens, van jou as individu op sy te skuif. Dit wat die wêreld na jou kant toe gooi, dit wat mense na jou kant toe gooi, dit wat die media na jou kant toe gooi, sosiale media, wat heeltyd vir ons wil sê wie ons nou eintlik is, maar dit werk nie so nie. Ons definieer onsself slegs reg as ons onsself definieer in terme van Christus en in terme van sy woord, die waarheid. En vandag lees ons 1 Johannes 1. En ek lees hier van vers 6 af. As ons beweer dat ons aan hom deel het, en ons lewe in die duisternis, lieg ons, en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy lig in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus sy seun ons van elke sonde. As ons beweer dat ons die sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leienaar en is sy woord nie in ons nie. Dit is nou maar eenmal so. Ons is sondaars. Of eerder wil ek sê, ons was sondaars. En dit is nogal 'n uitstaande kenmerk van wanneer Christene hulle self definieer, is hulle fokus in die eerste plek op hoe klein, hoe magteloos, hoe sondig hulle is. Dit is so. En as ons dit gaan ontken, dan sê die woord hier vir ons, dan jok ons, dan is die waarheid nie in ons nie. Maar die woord los ons nie daar nie, die woord los nie God se kinders met daardie definisie nie. Het jy mooi gehoor wat hier staan? Die bloed van Jesus, dis die einde van vers 7, reinig ons van elke sonde. Elke sonde. Die bloed van Christus was heeltemal genoeg vir elkeen van ons sondes. Dit waarmee jy sit, dit waarmee jy met 'n skuldgevoel oor sit, hoe klein of hoe groot dit is, hoe onlangs dit was of hoe lank terug dit was, die bloed van Christus is 100% genoeg om elke sonde uit te wis. Hy verduidelik verder in vers 9 wanneer hy sê, maar wanneer ons sondes bely, en God se kinders, Christenmense, is maar belydende mense, daagliks, partykeer 'n paar keer 'n dag, maar as daai belydenis gebeur, God is getrou en regverdig, hy vergewe ons sonde en reinig ons van alle ongeregtigheid in daardie oomblik. Wat gebeur? Die definisie van die kind van God verander. Dit word een van alle sonde gereinig en van alle ongeregtigheid gereinig. So kom die waarheid, die woord en in Christus die definisie. Ek en jy as God se kinders is skoon. Ons mag maar ophou om van onsself net heeltyd op 'n negatiewe manier te verwys as vuil, as swak, as verlore. As ons aanhou om onsself so te definieer, dan doen ons die kruis van Christus en die bloed van Christus 'n oneer aan. Wie van ons sondes is groter as die bloed van Christus? As die magsdaad van Christus aan die kruis en die magsdaad van Christus toe hy die graf uit opgestaan het, sodat ons vergewe kan wees, sodat ons skoon kan wees. Dit maak ons per definisie van onsself dankbaar en vrymoedig, want ons is skoon gemaak
van elke sonde en van alle ongeregtigheid. Natuurlik hou dit dan 'n lewenswyse in wat daarbey pas. Maar ons gaan nie vandag daaroor gesels nie. Maar om by hierdie punt te kom en net te besef, interessant genoeg, praat die res van die Nuwe Testament nêrens as God se gelowiges, as Christus se gelowiges, as sondaars nie. Daar word baie ander verwysings gegee na die identiteit van God se kinders. Kinders, vrygekooptes, begenadigdes, geliefdes, maar nooit sondaars nie. Want tussen ons en die sonde staan die vergewingsbloed van Christus Jesus en dit is genoeg vir elke greintjie vuilheid in ons om dit af te was en skoon te maak. So mag ons net weer met dankbaarheid begin getuig van dat ons per definisie in Christus skoon is, vergewe is. Kom ons vier dit eerder as wat ons heeltyd sit in top oor tekortkominge. Mag jou dag en jou lewe so verloop. Shalom. Ek weet wat jy bedoel. Jy voel soms so eenkant. Kry jy ook die gevoel. Jy staan hier aan die alleenkant. Ek wil hê jy moet mooi hoor. Hoor wat ek probeer sê. Luister nou met 'n fyn oor. Jy's gemaak net soos hy jou wou hê. Wees jy net jy, soos die Here jou gemaak het. Wees jy net jy. Ja, jy mag selfs jou eie smaak hê. Wees jy net jy, want daar's net een van jou. Jy's gemaak op 'n blou druk. Alles is haar fyn beplan. Die ou in jou is nogal oulik, so kom wees